Goeiemôre familie, goeiemôre gemeenskap. Ja. Wat dan hy dra? Franklin Faro. Michael. Colin Colayet. Avan Witboy. Ethan Gous. Willem Fransman. Bailey Bukus. Asseblief. Familie, weer eens, goeiemorgen. Kom ons staan, so 'n bietjie nader. Ek gaan nie meer vandag, nie bekend, sê jy allemaal ken, maar so my. Vir jou ken, baie dankie sê jy vir die tyd wat jy uitgekoop het, om die familie te kom ondersteun, in die tyd van rou, in die tyd van aardseer, in die tyd van pijn. Maar familie, kom ons verenig eers in gebed. Kom ons sluit die oor. O Heer, my God, ek kom sê weer eens vanmorgen vir baie dankie, Heere. Heere, al die lof en al die eer en bidding kom vanmorgen leening vir jy toe, Heere. Heere, dankie vir die genade kans, Heere. Dankie dat vanmorgen dis ook al opmaak, Heere. Dankie dat jy dag nog kan aan school, Heere. Heere, dankie vir die lieflike dag, Heere. Heere, jy was vanmorgen staan, Heere. By jy is dienst, my God, my sy vader. By jong man, Heere. Weggeneem as die retoot, Heere. Heere, maar my gebed vanmorgen van my hart is, Heere, my sy vader, kom wees vanmorgen saam met die familie, Heere. Heere, kom maak hulle sterk, my God, Heere. Heere, hulle is stikkend, hulle is seer, gemeenskap is hier. Maar wees vanmorgen saam met hulle, my God, Heere, my sy vader. Heere, kom wees vanmorgen saam met die verhoudinge. Heere, bid die bediening my uit enkel genade, in die machtige naam. Amen en amen. Amen. Familie, broers en sisters, ons gaan gauw kans geef vir die besigtiging van die lichaam. So, ons gaan eerst kans geef vir die familie, ne? Dan na kan die vriende maar kom. Kan ons saam sing gesang 1 asseblief?
Kan iemand daar gaan voor zijn koor? Zo, kom eens een gezang 2. Thank you.
Ja, heel slechte
I don't know.
Family, something is clear. Come sing, sing fear. Anak-anak, the father, the crew was from the woman to bed. Anak-anak, begin with the scripture gedeelte. Come sing because he loves. I can face tomorrow because he loves. Our fear is gone. Come sing, sing, sing. Goeiemôre broers en susters, goeiemôre familie en vriende, kom ons sluit ons oë. Ek slaan my oog na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is van die Here wat die hemel en aarde gemaak het. Koning Jesus, alle lof, alle eer kom U toe, Here, vir hierdie afspraak wat U vandag vir ons gereël het. Here, dit is seer, maar U maak nooit 'n fout nie. Daar strale wat vloei, maar U sal dit afdroog. Here, ons eer vir die grootheid, Here, vanoggend. Wat is die leerenis wat vir U sê, maak ons sterk deur U Heilige Gees.
Gebruik hom as instrument wat die woord vir ons elkeen sal bring. Here, wees met die familie en vriende wat so veel seer kry, Here. Maar omdat u weet wat u doen, Here, wil ons vir u net dankie sê. Dankie vir die lewenstyl wat u vir hom gegee het. Dankie vir die mens wat u kon gewees het. Dankie vir die engel wat hy gewees het, Here. En so ook hierdie die sonskyn in die gesin en ook in vele familie en vriende. Wees met hulle vir die dag, Here, en laat u wil geskied met baringsegging. Amen en amen. Baie dankie, sister. Geliefdes, ons gaan oor in die woord. Dit is Daniël 10, die opskrif. Kom ek aan, soblief. Daniël 10, die opskrif daar is die verbond volk in die eindtijd vanaf vers 11. Die man sê toe vir my, Daniël, jy vir wie God lief het, gee ag op wat ek vir jou gaan sê. En staan regop, ek is na jou toegestuur. Toe hy dit vir my sê, het ek bevend regop gaan staan. Hy sê toe vir my, moenie bang wees nie, Daniël, want van die eerste oomblik af, dat hy jou ingespan het, om insig te kry, en jou voor, jou God veroormoedig, het as jou gebede verhoor. Ek het gekom, en een antwoord op jou gebede. Geliefdes, familie, boys en bekeerling familie. Daniël skryf vanoggend die gedeelte. En hy sê, die man sê toe vir my, nou familie, boys en sisters, familie, boys en sisters, wie is hierdie man wat God van praat? Wie is hierdie man wat God voor sê, gaan, die man sê het vir Daniël, jy, vir wie God lief het, vir wie het God lief, en wie is hierdie man? Hierdie man is Jesus, wat God gestuur het, om in die kruis van Golgotha te sterven, vir ons hier op aarde, sy sondes. Familie, hierdie man, wat God gestuur het, het is Jesus. Hierdie man, wat God gestuur het, en gesê het, staan regop. Familie, my jong mense, hoe hulle vandag voel, hulle die pijn, die seer, die dood is iets wat niemand, maar niemand gewoon kan aanraak nie. Die dood is soos iets wat so uit een stuk ding uit jou rip. Jy kan nie regop staan nie, jy wil nie beweeg nie, jy bly lê. Trane loop van hartseer, trane loop van pijn, jou hart is stikkend. Heere, kan nie meer nie. Maar Daniël sê, God sê vandag, familie, staan op. Staan op, want ek het iemand na jou toe gestuur. Familie, God het vandag vir Jesus na die familie toe gestuur. God het vandag vir Jesus na een en jou gestuur. God het vandag vir Jesus gestuur, as hy vandag in siekte vastgevang is, as hy vandag vastgevang is by die schoolwerk, as hy vastgevang is in die omstandighede, het Jesus, het God gesê, staan op, want ek het iemand gestuur. Baie kere gaan lê ons, as ons teleurstellings kry, baie kere voel ons kan nie meer nie, baie kere dinge wil nie vir ons reg beweeg nie, maar God sê, staan op, ek het vir jou iemand gestuur, en daar die iemand,
dit is Jesus. God het sy enigste gebore seun het hy gestuur om aan die kruis te sterwe. Hy het vir ons elkeen iemand gestuur. Alles so lewe hoe God het iemand gestuur. Ja, soms lyk dit nie maklik nie. Soms kry ons verdrukking. Soms word ons in die rug gesteek. Soms kry ons seer by ons werksplekke. Soms kry ons seer by ons kerke. Soms maak jy ouers ons seer. Soms maak jy kinders die ouers seer. Soms, soos vanoggend, maak jy dwing ons seer. Soms staan ons by op 'n grafte. Dan is ons seer. Maar God sê vir Daniël, ek het vir jou iemand gestuur, geliefdes. Dit maak die saak hoe oud jy is nie. Dit maak die saak hoe jong jy is nie. God het vir Jesus gestuur vir ons allemaal. God sê vandag, kom ons daar op uit die omstandigheid en ons vergeet van wat achter ons staan en ons trek ons uit na wat voor is. So ons kan terugdink, vir 18 jaar het God Keen en David Boys aan die familie geleen. Vir 18 jaar het God om geleen net aan die familie. As jy ken vandag, broers en susters, is net geleen mense. Geleen in 'n wêreld van pyn is, in 'n wêreld van seer is. In 'n wêreld van hartseer is. Soms kan ons trane, kan ons trane nie afdroog nie. Soms leek ons kussings met trane. Lieve jongman, lieve jongdokter, as jy daar vastgevang is in iets, die dinge wat veel moeilik raak, dan by die skool, by omstandighede by die huis, staan op, lieve jongman, lieve jongdokter, staan op en staan regop en volg vir Jesus. Geliefdes, die woord van God leer ons verder. En hy sê, in die boek van Job, hy sê, Job sê so mooi, die Heere het gegee, en die Heere het geneem. Boys en bekeerling familie, moet nie vir oggend voel, soos Job. Het julle kleren van julle afskeer en sê, julle het met niks in die wêreld gekom nie, en julle gaan met niks nie. Julle het nog God aan julle kant. Hulle kom verdrukking, hulle kom pijn, hulle kom seer. Die seer gaan vandag of morgen weg nie. Die seer gaan nog elke dag daar wees. Sint ons gaan terugdink aan sy verjaarsdag. 27 Mei, elke jaar, 27 Mei, gaan het wees waar is sy vandag. As maar nooit hier kon gewees het. Die Heer het sy leven uitgesit. Die Heer het elke in sy leven uitgesit. Die Heer het vir elke in een pad gegee. Kien het hier die wedloop gehaagloop. Ons allemaal haagloop een wedloop geliefd is. Soms het gelijk het, of het uit verleden, het God om ingehaak en gesê, wees rechtop. Stap en haagloop hier die wedloop. Hy het die wedloop gehaagloop met God. Ek gaan herhaal wat ek onderhand gesê het, Psalm 119. Vers 9 wat sê, waarmee sal die jongens die pad sê, bro? Het is alleenlik hier die woord van Jesus Christus. Geliefdes, van 18 jaar, die tyd, plekke waar Kenan geloop het, waar hy gestap het op die skoolbanke, oordat waar hy beweeg het, hy beweeg met een smile. Die smile het achtergeblei, geliefdes. Sy voetspore het hier die wind kon wegwaai. Kenan sy stem gaan verewig wegwees. Kenan sy baard is verewig weg. Kenan sy plek is verewig weg. Sy bed is nie meer daar nie. Geliefdes, woord van God leer as Daniël sê, verder hy sê, moet nie bang wees nie, want van die eerste oomblik af dat hy jou ingespan het, om insig te kry en voor jou God te voorvoedig. Toe kind in die wêreld kom, het God hom voorvoedig. God het by hom gestaan. Die opdrand en die afdrand.
nie kon dink 2024 6 April sal ons allemaal hier by mekaar kom by een roudiens van Keen en David Boys. Ons allemaal het voornemings vir die jaar, maar wie het gedink dat ze op hierdie dag, hierdie tyd gaan ons hier wees op hierdie Saterdag. Net God alleenlik het geweet. God het ons elke in sy tyd het God uitgesit. God sê vandag, familie, vriende, staan reg op. Vergeet van wat achter jou is. Vergeet wat jou maaikie gaan sê. Vergeet wie of wat gaan sê. Staan reg op. God het iemand gestuur, geliefdes. God sê, en sy woord is dat, as jy dat swak word, stiek jou rechteraan uit na my. Ek sal jou opjaad, maar jy moet my kom dien, en jy moet my kom eer. Jy moet van God leer, as hy sê, jy kan jou leven geniet, maar moet nie vergeet van my nie. Baie keer, familie, broers en sisters, vergeet is vandaan sy God. Vergeet vandaan sy Here, wat opgestaan het, en opgevaar het. Maar God sê, kinderen broers, wat het hy van my ontmoedig van sy leven. En kinder sy ma sy gebede het hy verhoor. Elke ma bid, sy of sy kind in die wereld bring, dat die kind gezond moet word. Die kind moet gezond wees, en God het haar gebede verhoor. Ons God verhoor, verhoor ons jy kind sy gebede. Geliefd is woord van God sê, gaan in jou binnenkamer, wat het my? God sê, ek het gekom aan een antwoord op jou gebede, geliefdes. God het een antwoord op ons een en elkse gebede. Dit maak nie vandag saak hoe jy is en wat jy is. As jy jou knie by jy voor God en jy geloof en vertrouw voor hoe God ons jak in sy gebede. God sê in sy woord, kom ons staan op. Hy het iemand gestuur, en hierdie iemand, dit is Jesus. Vergeet van jou omstandighede, geef het vir God. God sê wat in my naam vat, dit sal ek jou gee, dit mag jy daar nou wees, of later wees. Jy kan dalk af wat vergeet dit, maar op die rechte tyd, gee God, verhoor God, jou gebede, wat jy om gevraagd. Familie, boys, my kreeling familie, vraag dit by die gedeelde, het is stil gedeelde wat God sê, hy het iemand vir julle gestuur, hy het iemand gestuur, en sy naam is Jesus. Job sê, die Heere het gegee, en die Heere het geneem. Amen. Maar sluit die oor. Vader in die hemel, kom sê weer eens vanmorgen vir my, dankie Heere. Dankie Heere wat die weer eens vanmorgen vir my kon gebruik het, Heere. Dankie dat die vanmorgen net vir een instrument was, my sy Vader. Heere, my boodskap het uitgegaan, my sy Vader. Heere, my gebed verder as Heere, Heere, ken die verhouding as Heere, as verder Heere. Heere, my gebed vir my hart, my sy Vader. U beloof in die boeken van Daniel wat u sê is dat u het volgens die man gestuur, Heere. Heere, blijf hier bij die familie met God, my sy Vader. Heere, waar die tranen kom, Heere, Heere, is al wat die tranen kan afdrukken op die tyd, my God, my sy Vader. Heere, is een God van liefde, my God, my sy Vader. Heere, is een God wat die van ons vergeet, my God, my sy Vader. Heere, kom wees saam met die ouders, kom wees saam met die oumas, my sy Vader. Heere, kom wees saam met sy neef, sy nugje, sy tannies, Heere, kom wees saam met hulle, Heere. Heere, kom vanmorgen dankie sê, vir die 18 jaar, vir sy lewe op aarde, my God, my sy Vader. Heere, ons loof en ons prijs u daarvoor, Heere. Heere, ek bid u met jullie, met enkel genade. Heere, kom weer, beweeg ons saam met ons, na die plek van aanbidding, in die machtige naam. Amen en amen. Kom ons sing gesang. 3. Daarvoor is gesang. 3 gaan sing, excuse me. Excuse me, wat is Akira? Ga naar het dag op ze. Waar is Akira? Mora, ama, dit is de hemel dat was gewoon toen zoon. Don't think of
dream is gone. Your journey's just begun. This earth is only one. Something that is said is that Grandpa asked him to look after the family, especially Oma. But God decided something else. He came like a thief at night and took his only son. You were so excited to work. You took every opportunity to work somewhere, just to bring an income in the family and do as Opa asked you. With the prayers of your mother, Oma, sisters, and everyone around you, you got a job at a good company. The excitement you had were over there. Everyone was happy for you. In an eye blink, you were just gone. We weren't prepared for you to go. You were too full of life to be taken away from us so soon. It's still hard to believe. How much we'll miss your smile and your laughter in our brigade, home, and school. Your absence will leave a hole in us. We're filling our tears. You taught us how to be our best. To love in the moment, to never hold a grudge for long, and loyal friendship give. Your presence was a light and a joy. We never realized it would someday end, just like the brilliant falling star that curved around heaven's bend. A thought we cannot understand, to the reason God took you now. We'll do our best to accept this less, to carry on somehow. Focusing on you and your joy in heaven, more than mourning in distress. Smiling through your falling tears, counting our time with you quite blessed. We'll remember you forever, for you, our hearts will always have room. We loved you more than you will ever know. You left us far too soon. Baie dankie vir die mooi gedeel. Familie, as nog kans, so 10 meter, die wat nog die drang wil besigtig, daar is nog kans. Raasprijs, Octavia, Lavis, Candice, Griffith, Calvin Erasmus, Clarence de Klerk, Freyhout Swanepoel, David Boysen, Lindy Farmer, Aniska Les, en die publiek hier staan alsjeblieft.
Hiervoor is nog 'n paar sitplekkies vir die persone wat miskien jy wil vorentoe kom. Goeiemôre susters en broers, familie en vriende. Gaan met die geleentheid om namens myself, my gesin, ons kerkraad, gemeente, ons innige meegevoel te betuig met u as bedroefde familie. Julle verlies vandag is ook ons verlies. Julle pyn is ook ons pyn. Julle trane is vandag ook ons trane. En wanneer ons met so 'n jong seun se dood te doen kry, dan ontbreek woorde vir ons. En alwaar ons aan hierdie moeilike tyd kan vashou, is die gedagte wat Job sê, die Here gee en die Here neem. Dit is almal is maar geskenke uit die hand van die Here uit. Ons troos ons dat die Here sal op sy tyd die wonde kom genees. Nie vandag nie, nie môre of oormôre nie, maar op sy tyd. En daarom is ons vanmôre hier om niks anders te doen nie, om net vanmiddag vanmôre die troos van die Here te ervaar. Kom ons bid saam. Here, die dood van Kenan laat ons sprakeloos. Mens besef net elke keer, Here, hoe vinnig 'n familie, 'n gesin, vriende, se lewens in 'n oogwink omver gegooi kan word. Met die swaar hart, Here, wat ons vanmôre net by u voetebank wil kom sit. Ons wil net die troos ervaar, Here. Want daar is soveel vrae in ons gemoede en soveel onsekerhede. Dis net by u, Here, waar ons rustigheid kan kry. Omdat u, Here, vir ons kom vertroos. U is die ene, Here, wat die wond slaan, maar is dieselfde ene wat die wond kom genees. Daarom pleit ons vanmôre, Here, dat u net die woord sal gebruik soos die saal van Biliam, wat in hierdie familie se seerwonde gesmeer kan word. Ons vra vir mekaar, maar waar gaan ons hulp vandaan kom? Maar dankie, Here, vir die wete en die versekering, dat ons hulp kom juis van U af, wat die hemel en die aarde gemaak het. Here, U wat getrou bly tot in alle ewigheid, en nooit die werke van die hande laat vaar nie. Amen. Broers en susters, gemeente van die Here, genade vir en vrede van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Amen. Kom ons sing gesang 1 op die programpie. Gesang 1,
Saam met Jesus gaan ek moedig verder, saam met hom dra ek ook nou my kruis. Bekende gedeelte uit 2 Konings hoofstuk 18 uit. Ek lees hier vanaf vers 32 af. Gaan dit goed met my kind Absalom? Vra die koning. Die Kusiet antwoord, mag dit met die vijande van die koning en Ama wat teen u in opstand kom en onder die ondergang wil bewerk, gaan soos dit met daardie kind. Die koning het ontroer geraak
en in trane na die kamer bokant die poort opgeklim. Daar het hy heen en weer geloop en gesê, my seun Absalom, my seun, Absalom, ach, as ek maar in jou plek gesterf het. Absalom, my seun, my seun. Kom ons gee geleentheid vir die hoof en die juffrou van Steynwil, wat vir ons 'n paar woorde gaan spreek. Goeiemôre begrafnisgangers, familie en vriende. Vanmôre wil ek net vanmôre wil ek net 'n woordjie van bemoediging aan die familie bring namens Steynwil Sekondêr. Nou vir oggend is ons hier om hulde te bring aan Kenan se lewe. Vanoggend wil ek die familie en sy vriende en sy ou onderwysers se harte 'n bietjie ligter maak deur net om vir julle te vertel wat ons geken het van Kenan. Soos ons almal weet, was Kenan 'n baie liewe mens. Ek het nooit tevore gehad om vir Kenan te onderrig nie. Want hy het moes dierfakke gehad en ek gee maar waskundige geletterdheid. Maar op een of ander manier het die Here my en Kenan se paie laat kruis. En soos wat ons almal weet, was Kenan 'n baie liefdevolle mens. Hy het gehou van lag, hy het gehou van jokes maak. En Kenan het vir homself 'n blink toekoms beplan. Hy het dit alles uitgefigure gehad. Ek dink aan 'n monoloog wat hy 1 jaar gedoen het by die skool. Wat gegaan het oor 'n seun wat universiteit toe moes gegaan het en aan die einde van die monoloog sê hy mamma, ek gaan eendag vir jou werk en dit is al wat Kenan ooit wou gedoen het hy wou vir sy ouma en vir sy ma bitter gee en Kenan het in ons almal se harte gekruip net soos in een van al van ons kollegas. Diep het hy in ons harte gekruip en soos juffrou Jones altyd gesê het, 'n mens weet nie hoe jy so lief kan raak vir iemand anders se kind nie. Kenan was ons kollega. Hy was 'n kind by die skool, maar hy het vir ons gesê, ons is sy kollegas. Hy het elke pouse by ons kos sit, ons kos kos eet. En as ons nou wil begin skinder, het juffrou Faro altyd vir hom gesê, kind, kom nou, sy het nou genoeg gehad, hy so geuitgespeelde slag by die ander kinders. En het hy altyd vir ons gesê, nie jong, ek is niks met julle te doen nie, julle kan ons maar praat. En as ons klaar gepraat het, dan sê hy vir ons, ek weet toch waarvan julle nou gepraat het. Ek kon nie sy pauses aan my kos raak, voor ek hier gesien het, die kind kom hier in nie. Want so moet hy ook een stukje gekry het. Sorry. Ek het vir my sinnetjies by mekaar gemaak, sorry gou. Nou aan sy familie. Vandag is een van die dae wat die mense wil hê, nee. Ek wil hier staan, nee. Ek het nooit gedink ek gaan vandag op die 20ste April hier kon staan, nee. Maar ons leef vandag vir Kenan neer. En ek het eendag 'n gedig gelees wat sê dat 'n mens verloor net een persoon een keer. Jy verloor hulle wanneer jy jou oë saans toemaak en jou oë soggens weer oopmaak. Jy verloor hulle deur die dag wanneer jy afkom op 'n paar skoene
of 'n sak van hulle. Jy verloor jy hulle op groot dae, soos verjaarsdae, vakansiedae en sommer gewone dae, wanneer jy hulle spreiryk iewers skry of hulle gunsteling kos maak. As jy dalk weer vandag of elke dag, as jy maar net aan hulle dink, sy verloor jy iemand net een dag, he, maar sy verloor hulle keer en keer, oor en oor. Maar vir oggend wil ek aan die familie een van my gunsteling skrifte voorlees, Psalm 147 vers 3. Wat sê die Here genees die gebroke hart en hy verbind hulle. Hy ken die sterre en hy noem hulle elkeen op hulle naam. En die Here het vir oggend geweet op die dag, op die uur, en ons vandag hier so sit om Kenan se lewe te vier. In Prediker 3 praat die woord van as 'n bepaalde tyd vir alles. En vandag is ons 'n tyd waar Kenan se tyd het gekom om afskeid te neem van die lewe. Vir oggend wil ek aan sy ma en sy ouma sê, ek het op Kenan se Facebook gegaan of wanneer, en toe sien ek die klompie goedjies wat hy gepost het. En toe kom ek op 'n post af waar hy sê, as ek eendag gaan, sê vir my ouma en my ma, ek kyk af na hulle. Sê vir my sisters, ek is lief vir hulle. Vir oggend wil ek vir een en elkeen sê, ons hart is vir oggend bedroef, maar soos ek vir Kenan geken het, sou hy wou geheer het, dat ons vir oggend okay moet, iets moet vind om okay men te wees. Vir sy male, ons is baie lief vir julle kind. Die breë gemeenskap van Steynwil, sy vriende, ons dink aan julle en ons is saam met julle net tyd van rou. Ek dink, na vandag gaan het seker nog erger beginne raak, maar ons bid vir julle en julle sin ons gebede. En dan wil ek vir Kenan sê, waar hy vir oggend afkyk na ons toe. Rustig, collega, tot ons mekaar weer ontmoet. Geleentheid vir die kersseremonie terwyl die juffrou vir ons gaan speel. Of vir geeste vir die hoof geleentheid. Maar meneer, nou kom. Ha? Ok, kom ons gaan die kersseremonie, ek kan ek meneer geleentheid weer. Terwyl die juffrou vir ons speel, gaan ons die persoon wat die kersies aansteek vir oggend, na vore toe laat kom om die kersies vir ons aan te steek.
Kom ons kyk net dit vir Dominee, baie dankie aan die familie van Keenan vir 'n geleentheid om 'n paar woorde te sê. Dis nie maklik nie, maar nou ja. Ek het nou, toe ek nou daar sit, toe dink ek, ek het nou nie my kop laat gaan nie. Ek wil die geleentheid gebruik om ons vier vandag die lewe van Keenan. En terwyl ek nou daar sit, toe dink ek, ek moet nou my kop laat gaan en ek wil vanmôre die begrafnis van Keenan gebruik om met die jong mense te praat en in besonder die jong mense van Moreesburg. Ek dink Keenan was 'n rolmodel vir almal van julle, even vir ons as groot mense. Nie een van ons, almal wat hy is, het vir Keenan geken, so ek dink nie, ek kan enige iets nie sê van hom, wat julle nie geweet het nie. Maar ek dink, vandag, dat as ek dink aan Keenan, dan dink 'n mens aan iemand wat baie hard gewerk het. Hy het 'n sprankelende persoonlikheid gehad, borrelende persoonlikheid. Hy was werklik waar, hy was dapper. En as jy in Moreesburg bly, en jy gaan op 'n Ketberg skool, dan moet jy dapper wees. Dis makkelijk om die pad byster te raak, dis makkelijk om op die verkeerde pad te gaan. Nou Keenan was een van die min kinders, wat hy het om nie laat onderkry nie, nie laat sê nie, hy het hom nie laat meevat op die verkeerde pad nie. En ek wil verrigtig waar vanoggend die jong mense wat hier is, my boodskap in besonder as aan julle, dat jy die gedagte aan Keenan sal koester, maar nie net dit sal koester nie, dat jy sal strewe om ook soos hy gelewe het, dat jy so sal nastrewe. Ek is seker, en ek dink ons allemaal is vertroud met die gesegde, ons weet, die Here het seker een van sy mooiste blomme gepluk, hier in Moreesburg. Hy was een van die mooiste mense hier. Ek kan my indink, daar was 'n voorval verlede jaar, wat my byval, en my altyd sal bybly, waar Keenan, daar was 'n groepie bankers, nou die mense op die skool sal weet in die voorste blok, daar by juffrou Douman se klas, Keenan staan hier onder by die trappe en hy sê vir my, meneer, daar bo staan kinders, ek kyk so op en ek sê, jy, daar julle waar daar bo, kom staan julle daar en hulle loop in die klas, en hulle weet, hulle moet nie buiten wees nie. En toe hulle nou in is, net as ek sal loop, dan sê Keenan vir my, meneer, daar achter die karre soek nog een. En nou Keenan was nou matriek verlede jaar, toe staan daar 'n klong op, agter die kar, wat ook in matriek, Keenan ken hom, Chandri is sy naam. En Chandri raak baie kwaad vir Keenan, hy sê, jy, wat maak jy om hier vir my te kom piem? En Keenan sê vir hom, ja maar wat wil sy maak? Sy moet mos in die klas wees, sy is matriek, wat soek sy buitenkant, sy kan mis die bankie. En hy het letterlik skaam geraak en hy het net weggeloop. En daai sal my altyd bybly. Hy het nie geskroom om kinders aan te spreek vir die regte ding. En ek het vir hom gesê, Keenan, wie, baie dankie, dit is wat ek waardeer van jou. En ek is seker, soos wat ek klompstaaltjies kan vertel, is hy baie ander wat ook seker selfs meer staaltjies kan vertel van Keenan. Nou Moreesburg kinders in besonder, en
die wat nou in matriek was en die wat nou in matriek is en die wat hier is. Ek dink Kenan was 'n voorbeeld vir julle. Ek het vir Kenan leer ken en ek het vir hom vir 'n lang tyd Darryl gesê. En nou is daar nou, een ander klonk van Moreesbar wat ook altyd in my kop sal bybly. Matley, ek sal seker 20 jaar van nou af, dat sal ek vir Matley onthou. Jy weet, daar is net sekere name soos Arthur Pipers, die tyd toe ek begin het, is 1986, 87 was hier Arthur Pipers in Moreesbar. Amal sal hom geken het, nou Matley is ook so een. En nou sal Matley sê, nou meneer, wat gaat daar nou aan met diese Darryl? Nou sê ek, nee, daar is Darryl. Nou toe achterna, toe sien ek uitvraag vir hom, nou kom sê meneer, nou vir jou Darryl. Nou Darryl het gekom uit die stuk in die toneelstuk wat hy gespeel het, waar hy so prachtig oorgekom het as Darryl, en ek het achterna ontdek sy naam is Kenan. Ek wil vir Kenan se familie, by hierdie geleentheid sê, ek weet nie, Dominee, ons sal lank gesprek daaroor kan het. Ek glo Kenan is 'n engel. Ek glo hy was 'n engel. Jy het nie nodig om eers te sterwe as jy 'n engel moet wees nie. Jy kan 'n engel wees ook op hierdie aarde. En hy was een van die engele van die Here op hierdie aarde. En ek dink as groot mens, as onderwyser, baie van ons onderwysers en ons skoolkinders kan daai les van Kenan vat. En dan is dit my boodskap vandag aan die jong mense, dat jy dit van Kenan sal vat. Daai eerlikheid wat hy altyd geopenbaar het. Daai behulpsaamheid, hy sou altyd help. Hy sal nooit iemand seer maak of toesien dat iemand seer gemaak word nie. Hy sal altyd help. Hy sal altyd sê, meneer, kan ek help? Hy sal altyd kinders help op daai skool. En daarom sê ek vir u, u hoef nie te treur nie. Die Bybel sê, ons hoef nie te treur soos mense wat nie hoop het nie. Ek glo, ek weet, dat Kenan is by sy maker. Die Here het hom geleen vir ons op hierdie aarde om ons lewens te verryk. En hy het dit gedoen. Hy het gedoen waarvoor die Here hom op hierdie aarde gesit het. Hy het vreugde gebring in mense se lewe. En ek dink ons almal kan daarvan getuig. Ek weet die Here sal vir julle as 'n familie deur hierdie tyd kry. Ook sy vriende almal wat 'n noue band met hom gehad het, is seer vandag. Maar die Here wat hom aan ons geleen het, sal ook die seer en in besonder die seer van die familie. En dit is ook my gebed vandag, dat die Here julle sal dra, nie net vandag, vanaand, môre as het stil raak nie, maar dat hy julle sal dra al die dae van julle se lewe. Ons eer die lewe van Kenan en ons dank die Here vir die rol en die bydra wat hy in ons lewens kon maak. Dankie sy familie, hulle het hom goed groot gemaak en hulle kan die Here dank vir dit. Familievriende, ek dankie, dankie Dominee. Baie dankie meneer. Kom ons gee nog geleentie vir die skoolkoor om vir ons te sing.
Amen. Kom ons gee geleentheid vir 'n gedig wat een van Kenneth se neefs gaan opsê en daardie gedig gaan ons net so rustig wees, dan gaan ons die slideshow speel. Goeiemorgen allemaal, want daar wil ik maar net een gedag op zee van Kenan Boys. Het gaan als volg. Zee my, wie kan die pijn voorbereid? Ons was baie bij mekaar, ons het so geblei. En baie daar voel het as niemand om meer te praat he, dan besef ek dat God het nog een oor van my. Niemand mis jou soos ek, die broer geloof van my. Sy was hier net een neef, sy is een broer van my. Ons zet soos plannen, dat spook by my. Nou sy weg maar as memories het oorgeblei. En die waaroms en hoekoms het werk op my. Sy het altijd net geweet wat om te sê vir haar man. Sy het gesê, ons sal uitkom gewerk aan die plan. Nou kan dit net verlang, want sy is ver van haar man. As ek maar net vir God kon vraag, draai terug, sal ek vir eens dat sy langs aan my sit. Sy het my gewys, die manne was so smal in jou gezicht. As die manne was, sy draai achter jou rug. En die plek in my hart het sy leeg gelos. En amper die wijn gevat en het weer gelos. En al die taf daar het ons deurgekom. Omdat my ma gebid het vir die twee van ons. Ek het hard beklim op my bene te kom. Hard gebid dat alles al beter word. Maar al die laat aand het alleen geword. Dan het dit weer alles te veel kom word. Ek wil maar net afsluit deur te sê. Hy het ons geskei. Maar moet nie waar nie. Ek sal jou eendag in die hemel kry. Sagres Keeks. Thank you.
Kom ons gee nog geleentheid vir sommer die helde blik en die bedankings deur meneer Vincent de Klerk. Goeiemôre, familie en begrafenisgangers. Dit is vir my opregte voorreg om vandag hier te staan om te sê dat ek persoonlik en u persoonlik en almal hier persoonlik vir Keenan geken het. Die familie het iemand baie na hulle verloor. Mama en papa, dis die seun. Oumas, dis die klein seun. Sissies, dis die broer, dis die neef verloor. Ons het iemand baie na aan ons verloor en vir ons is dit regter waar vandag 'n septer wat geval het. 2 weke se maandag, dieselfde week waarin Keenan dood is, het ek en my vrou by hulle huis gekom en ons het by die hek gestaan gesien als min weer en dat Keenan die naweek sou sterf. Het so baie persoonlikheid gehad en baie goed gedoen wat vir ons goed was. Nou voor ek begin met my hulde blik, die 6de april, die dag toe Keenan gesterf het, het ek in Keenan voor die aand gechat voor hy oorlede is. En sy woorde aan my was gewees, meneer, wanneer sien ek weer vir meneer, meneer sy vrou en julle kinders, en ons het die afspraak gehad vir laas naweek. Maar Keenan was oorlede laas naweek. Vandag staan ek hier as sy graad 6 opvoeder, en ek gaan vir u die hulde blik wat ons saamgestel het uit sy ouerhuis, en wat hy gedoen het vir sy gemeenskap, wie hy was vir sy mens, en sy persoonlikheid gaan ek aan u voorhou. Keenan is gebore op die 27ste Mei 2005. En die engele en hulle het hom geroep om terug te kom en hy is oorlede die Saterdag van 6 April 2024. Hy was net 18 jaar oud en vir ons klink 18 dalk jonk en klink min en klink uit mense die geleef hier. Hy het werklik waar geleef, het mense opgebou en hy het geglimlag en gegaan met sy goeie persoonlikheid en mense gemotiveer met dit wat hy gedoen het. Hy het die grootste gedeelte van sy lewe by sy ouma gebly en dis hoekom ons so dankbaar is om hom te kon ken, ons kon na kom by hom te wees en saam met hom te deel en wat hy wil hê. Baie dankie vir ouma en mama, hulle almal wat vir hom beskikbaar in ons as familie gestel het. Baie dankie dat hy later kon ingeskryf word by die primêre skool by dorp, Lori Hugo Primêr, waar ek hom toe later beter ook leer ken het. In die stadium toe ons hom leer ken by Lori Hugo het hy reeds 'n baie diep geborge innerlike liefde
vir die kerk in die algemeen gehad. Hy was 'n liewe kerk en hy konstant gebid en was regte waar baie geloof op daai stadium. Keen het fenomenaal fantasties goed gevaar by Lorigo. Die seun wat vandag oorlede is, wat vandag in hierdie kus lê, was fenomenally goed. Hy het mense uitgedaag met vrae, hy het mense vrae gesteel om vir hom 'n beter antwoord te kon gee. Dis iemand wat goed ontvang het en het net so aanvaar dat hy wil beter weet, want hy wil beter vir homself doen. Hy het deelgevorm van Lori Hugo se top 10 leerders. Hy het gekom, hy het hom bewys, hy het homself verbeter om nog beter te doen en hy was akademies regte waar baie uitstekend. Sy liefde vir skool het reeds by Lori Hugo begin, want dis waar hy wil wees. En dit is hoekom hy ook gesê het 2 maande, 3 maande gelede. Hy gaan onderwyser word. Kinders aanvaar om dit te gaan doen. Net na die klas by Lori Hugo is hy Steynwil sekondeer toe om sy loopbaan daar te gaan voortsit, om homself te verbeter en sy akademie voort te gaan sit. Want hy wil iets in sy lewe maak, hy wil sorg, hy wil help, hy wil gee vir mama, vir ouma en vir papa en die kinders en almal wat in sy lewe was. Vir Steynwil sekondeer, oor die algemeen, en omdat julle vandag ook hier is, wil ons regtig sê baie dankie vir dit. Dankie dat hy homself kon vorm en dankie dat hy kon deel is van julle. Dankie dat hy ook, soos juffrou gesê het, 'n kollega van u kon wees. Dankie vir dit wat hy gedoen het. Ek was 4, 5, 6 maande gelede in die hospitaal, maar Keen het elke dag na ons huis toe gekom om te kom kyk of alles okay is. Of hy staan, want daar is niemand hier. Dit is die tipe kind wat hy was. Dankie dat hy op u 4 jaar kon wees. En dankie dat hy deel van die top 10 kon wees. En dankie dat hy sulke goeie prestasies by Steynwil kon hê. En dankie vir alles wat vir hom daar gedoen was. Nou as ek sy karakter in kort moet beskryf, sy fondasie vir die kerk was baie vroeg by hom neergelê. Hy was baie dankbaar hiervoor. By hierdie kerk was hy 'n katekisant en hy was deel van die jeug. En iets wat vir hom baie uitgestaan het van hierdie kerk alleenlik, was sy trots waarmee hy aan die brigade kon deel. Met hy was reg op en die skop was ferm en het allemaal in die gesig gestaar wanneer hy goed moest doen. Baie dankie vir dit. Dit was iets waarvoor hy regtig baie lief was. Nou thuis word hy as die volgende goed beskryf en het en is allemaal dieselfde goed. Keenan was 'n raadgewer. Dis iemand wat met jou kon sit in 'n situasie waarby dalk betrokke mag wees of nie gewees het nie, en hy kon mense ferm raad gee of inligting gee hoe om dit aan te hanteer. Dis die eerste een. Hy was 'n omgee mens, iemand wat vir ander mense omgegee het. En as ons vandag rondom ons kyk in hierdie plek, in hierdie gebou, is baie mense omdat hy wel bekend was. Hy was 'n steenpilaar van sy familie, iemand wat daar was, iemand op wie staat gemaak kon word. En hy was 'n motiveerder. So baie dankie vir dit. Hierdie seun wat oorlede is, was in die eerste plek, soos ons vandag trots op hom, was hy baie trots op homself. Hy het die goeie goed gedoen, hy wou beter wees, hy wou verander, hy wou beter dinge vir homself en sy familie. En daar was ons ook dan baie trots op hom. Ons is trots op hom vir sy skoolweg, want hy het altyd gewys wat in hom steek, altyd gewys waar toe hy in staat is. Hy wou beter doen. En sy persoonlikheid, hy het altyd die volgende te sê gehad: as hy die dag met jou of met u reneer en hy voel hy is reg, is daar baie min dinge wat vir hom anders gaan besluit. Want hy het geweet hy is reg en hy sou dit sê. En dit is die kind wat hy was. Wanneer hy 'n standpunt oor iets ingeneem het en hy het grondige bewyse om dit te doen, sou hy altyd by sy punt gestaan het. En dit is die kind, the memories that we have about him. Hy het geseënde intelligensie gehad. Baie dankie vir sy vriende dat ons vandag hier kan wees. En dankie dat hy vir u 'n vriend kon wees. Dankie vir julle same zijn en dat ons altyd daar vir mekaar kon wees. Hy wou 'n opvoeder word om mense se lewens te verander, om vir mense te sê waar vandaan hy kom, wat 'n uitdaging sy gehad het in die lewe,
hoe hy gekom het en hoe suksesvol hy was. En dit het hy vir my ook gesê, he wants to become a teacher. Hy het nog nooit mense beskaamd laat staan of vernederd laat staan nie. Hy het respek gehad vir ander mense. Ons vandag vir juffrou Brittany hierso, Brittany Keister, sy vriendin van hom. Brittany, baie dankie vir die liefde, dankie vir die omgee, dankie vir die dawees, dankie vir die telefoonoproepe, dankie vir die sms'e, dankie vir ons skaging, dankie dat jy vandag uit George uit gekom het om vir Keenan saam met ons te begrawe. We appreciate that. Baie, baie dankie vir dit. Ek wil afsluit met die volgende. Die persoon wat vandag oorlede is, wat ons later ter aarde gaan hê, was nie 'n bang persoon nie. Hy was nie iemand wat teruggestaan of seker goed nie. Hy sou gesê het hoe hy voel in 'n sekere situasie. En daarvoor het hy op Facebook gesê, en u kan gaan kyk daarna, dis die 20ste September 2022 geplaas. If I die young, sê vir mama en vir my ouma dat ek van bo af na hulle kyk. Vier altyd my verjaarsdag. U kan gaan kyk op Keenan se Facebook page. Hy het die oortuiging gehad as hy so vroeg sterf dat dit is wat hy sou wil doen. Ek wil afsluit met die volgende en hierdie gedeelte was vanoggend vir my so gepas vir dat as môre ouma, mama, papa, susters, familie en almal hier as môre sonder Keenan begin. Probeer asseblief verstaan. 'N engel het gekom en my naam geroep. God het gesê my plek is gereed in die hemel. Ek het so baie gehad om voor te lewe, so baie gehad om te doen. Dit klink amper onmoontlik dat ek julle verlaat het. Ek het aan al my gisters gedink, die goeies en die slegtes. Ek dink aan al die liefde wat ons gedeel het en al die pret wat ons gehad het. Soos môre begin. Moenie dink ons is vir mekaar af nie. Want elke keer as julle aan my dink, is ek in julle hart. Verlang na my, maar laat my gaan. Baie, baie dankie. Kom ons staan 'n bietjie, dan sing ons Because You Love, I Can Face Tomorrow. Omdat die lief sien ek uit na môre.
vers 33 van 2 Samuel 18. Die koning het ontroer geraak en in trane na die kamer bokant die poort opgeklim. Daar het hy heen en weer geloop en gesê, my seun Absalom, my seun Absalom, ach, as ek maar in jou plek kon sterwe, Absalom, my seun, Absalom, vertaal het hier by vandag, my seun Kenan, my seun, Kenan, ach, as ek maar in jou plek kon sterwe, Kenan, my seun, my seun. Kom ons bid saam. Ewige God, na magtige Vader, Here, as ons net die woordjie ontroer hoor vanoggend, dan is ons harte ook ontroer. Ons harte, Here, is ook stikkend. Ons oë is traanrig. Want wanneer ons met die dood te doen kry, dan voel ons so magteloos. Dis so finaal. Ons kan nie die klok terugdraai nie. We can't undo it. By die dood, Here, moet ons berusting kry. Omdat U tog in beheer is van die lewe en van die dood. Here, U woord is oop voor ons. Kom vertroos vir elkeen van ons en in besonder die familie. Kom droog U self die trane af. Ons is nog gereed, Here, om U troos te ontvang. Amen. Liewe broers en liewe susters, vir myself is dit een van die moeilike begrafnisse. Ons as gemeente sal onthou en die skool sal ook onthou. Ons moes laas jaar ook een van ons jong lidmate, Elwina Lesch, wat ook haar lewe wreed verloor het deur 'n ongeluk, ook begrawe. En elke keer wanneer ons met die dood van jong mense te doen kry, dan kyk ons in die spieël van die lewe en verstaan nie lekker hoe die dinge werk nie. Want die dood, liewe broers en liewe susters, is van daardie onvermydelike omstandighede en dinge wat oor ons pad kom, waaroor nie een van ons beheer het nie. Ja, ons probeer baie dinge doen deur langer te lewe. Ons probeer gesond eet vir die wat ons nog vleis eet, sny maar die vetjies af. En ons oefen en ons drink ons vitamiene. Ons het nou by COVID geleer hoe vinnig gaan jy dood. En ons probeer alles in ons vermoë om lang te lewe. En ons maak planne vir môre en vir oormôre. Alhoewel die woord van die Here sê, ons weet nie wat môre en oormôre gebeur nie. Lewe is soos gras, vandag is dit groen en môre is dit verwelk. So elke keer as ons met die dood te doen kry, dan kyk ons in hy spieël en besef ons net, maar die lewe is kort. Die een moment is ons by mekaar, en die volgende moment wat ons die boodskap kry, jou seun is nie meer daar nie. En wanneer daar die tyding kom, dan voel ons soos koning Dawid voel, wanneer hy die tyding kry van sy seun Absalom, wat gesterf het op 'n wrede manier ook.
om van alles te vergeet. En net te sê, my seun, Absalom, ag as ek maar in jou plek kon sterwe. En elke jong mens het planne vir môre en vir oormôre en Kienen het ook planne gehad. Soos hy nou gehoor het al in die helde blyke, was hy daarop uit om seker te maak, sy lewe is 'n sukses story. En hy word nie vastgevang in die negatiewe elemente hier in Moreesburg nie. Maar die Here sê, ons weet nie wat ons môre en oormôre gaan doen nie. Maar wat ons weet, is dat die Here saam met ons is. Kaka die feit dat jy jou kind moet teruggee na die skoot van die aarde toe, is vir jou as moeder nie een makkelike ding. Ons as mans verstaan nie hoe gebreek en hoe stikkend 'n moeder se hart is as jou kind moet weggee en teruggee na die skoot van die aarde nie. Vir hom wat jy 9 maande gedra het, vir hom wat jy gesien kruip het en loop het en tanden kry het en siek geraak het en as ma en selfs as ouma daar gewees het. En nou sê die Here, jy moet hom teruggee. Jy moet die geskenk wat jy gegee het, wat jy ontvang het, moet jy teruggee aan die Here. En vriende, mens wil eindelijk half kwaad raak vir die Here en sê vir die Here, maar Here, 18 jaar oud, matriek nou net pas klaar. En dat is om dit ook bijvoeg, van die min kinders wat matriek geslaag het, het deur gedruk. En ons sal sê 18 jaar, maar die Here sê 18 jaar, jy het die wenstreep Kienen bereik. Ons sal gesê het, maar jy sal dan nog maandag daar begin inval het, by die gezondheidscentrum, maar Kienen, jy het die wenstreep bereik. En vir ons wat achterblij, lieve broers en lieve sisters, dat ons leer om ons leven sorgvuldig te lewe, want ons weet nie wanneer het onze tyd is nie. En hier bewys die dood weer, die dood vra nie vir ouderdomme. Ek het nou, die vorige begrafenis is die sister 87 jaar oud. Hier is een jong man nog eers 20 jaar oud. Voor ons wat achterblij, kom ons maak ons saak en ons harte met die Here reg. Die Saterdag nooit eers gedink aan die dood. As die tyding kom, dan is die lewe verby. En soos ons in die helde blyke gehoor het, vir die jong mense, kom ons leer uit die jongman se lewe uit, wat vir homself gesê het, ek gaan bokant my omstandighede uitstyg. Ek gaan seker maak, ek gaan nie vastgevang word hier in die probleme van Moreesburg nie, maar ek wil vir myself 'n beter lewe het. En natuurlik het God in sy raadsplan al reeds vir Kienen 'n beter lewe, want Psalm 23 sê, hy het al reeds vir hom 'n tafel voorberei, wat oorloop van melk en van honing. Hy het al reeds die wenstreep bereik. Ons kan met hom
met die Here vorentoe beweeg. In 'n huis in is 'n stem stil tussen vriende, is 'n stem stil tussen die familie, is 'n stem stil. Maar ons sê, ons verstaan nie altyd alles nie, maar Kenan, ons gun jou die rus. En vir die familie, daar is nog 'n lang pad wat voorlê. 'N baie, baie lang pad. Volgende maand is dit verjaarsdag maand. Is weer van ooraf trane maand. Is weer van ooraf gemis. Is weer van ooraf vra Here hoekom en waarom. Hy moeilike dag. Sê Dawid, die Here is my herder. Ek kom niks kort nie. Alhoewel julle 'n seën kort. Wil die Here hy leeplek kom vul. En wat julle gedoen het om hom groot te maak in die huis van die Here, die vrugte word gepluk. Nou, ek sien hom sit hy daar by sy ma en sy ouma, daarso. As hy nie daar sit, sit hy daar agter by Lieben, weet ek nie waar oor praat, hy sien oor gisteraan sy goedjies. Maar hy was in die huis van die Here betrokke. En ek het kassasie klas, die klomp staaltjies, hoe hy betrokke is en hoe hy daar wil wees, en seker gemaak het hy maak van sy finale jaar kassasie klas ook 'n sukses. En ons is hartseer. Ons is hartseer saam in die familie. Maar ons sê, Kenan, rustig. Jou getuienis het ons gehoor vandag van die skool af, van die meneer Vincent af, van sy vriende af, van die gediggie af. En dit troos ons. Is jy mee saam in ons nie? Maar sy nagedagtenis lewe voort. Mag die Here wat die wond geslaan het, die Here sal wees wat die wond genees. Die Here het gegee en die Here het geneem. Geloof sy die naam van die Here. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons wil ook uitroep. Kenan, my seun Kenan, ag, het ek maar in jou plek gesterwe. Maar Here, U sê, hy het die eindstreep bereik. Sy wedloop op aarde is voltooi. Nou wag daar 'n oorwinningskroon vir hom. Here, ek bid in besonder vir sy ouers. Kom versterk U vir hulle, Here. Kom maak U vir hulle toe met die kosbare bloed. Sy oma's, Here, wat vandag hulle kleinseun ter ruste moet lê, 'n deel van hulle harten begrawe, wees U vir hulle God van baie naby. Sy susters, Here, sy neefies, sy niggies, sy anties, sy ooms, kom maak hulle, Here, almal toe met die kosbare bloed. Kom gee, Here, dat elkeen van ons op 'n besondere manier maar U troos ontdek. En weet, die Here het gegee en die Here het geneem. Geloof sy die naam van die Here. Amen. Ek wil seker maak, jy het klaar gepraat, nie? Nog
Goed, kom ons gaan nou die bedankings. Ek wil die bedankings aan die voor, soos gegee die hier die familie. Ons wil regtig waar vandag begin, of hierdie diens afeindig, en vir God ook sê, vir iemand se vader sê, baie dankie vir Kenan se lewe, dankie dat die 18 jaar vir ons gespaar was, dankie dat ons die band kon hê in die familie, dankie dat ons op hom kan staat, maak so alle dankzegging aan ons hemelse vader vir Kenan se lewe. Dan Dominee Prins, baie dankie vir Dominiese insette, vir die goeie woord vanoggend. Ons hoop regtig waar dit vandag self aan hierdie wond sal smeer, dat ons sal begin aanvaar, dat ons sal op die punt kom waar ons gaan accept dat hy nie meer met ons is. So baie dankie vir daai woord, ne? Dankie. Baie dankie. Dan broer Ronnie Manas, baie dankie vir donderdag aan sy houdiens. Die familie waardeer het. Ons hoop regtig dat u sal veervorder in u beroep. Dan ook broer Colin en broer Julie vir die gebede op die toneel, vorige Saterdag aan die 6de April. Baie dankie vir julle gebede op die toneel. Dan ons orgeliste, mevrou Pieters, baie dankie dat u vanoggend so mooi gespeel het. Dankie vir dit alles. Dan is begrafnisdienste Swartland Hul. Baie dankie vir vanoggend se begrafnis. Dit is regtig waar altyd goed om deel te wees en deel te vorm van u. So sterkte met u toekomstige werksaamhede. Dan het familie ook 'n bedanking vir tannie Sandra Erasmus en die Zania Straat families. Die familie wil regtig waar baie dankie sê vir die opofferinge, vir die dryping, vir die dawees, vir die ondersteuning in dit alles. So hulle waardeer dit regtig waar en hulle sê vir die regtig baie dankie. Maurice van gemeenskap, soos ons hier so sit, mense wat vandag hier is, jy het bygedra tot hierdie kind se lewe. Regtig waar. Familie vir die dankie sê, dankie dat jy respek kon hê, dankie dat jy na hom gekyk het, dankie dat jy altyd vriendelik kon wees vir die kind wat hy was. Mama, papa, oumas, familie, baie dankie vir wat u vir hom gedoen het. Dankie dat u kon vertrouw, heer, dat u met u kon praat, dankie dat u goed kon deel. Dankie dat hy deel van u familie was. Regtig baie dankie van ons kant af. Dank vir Hidden Holdings, vir die kamera van vandag. Baie dankie vir die dienste. Het word regtig waardeer. Indien dat enige persoon is of persoon is waarvan een mens dalk vergeet, nee, dis is nie omdat een mens dit doelbewus doen of iemand sy naam wil uitlaat, die ons familie waardeer regtig wat u gedoen het. As ek dink aan die nacht toe Kenan dood is, was ek en my vrou seker 1 uur in Moresby gewees. Mense het constant gekom. Nee? Ons gekyk na Tannie Jolyn wat daar sit wat vergery het. Dankie vir dit. We appreciate that. Nee? So baie dankie. Soos enige name uitgelaat is waarby u wat ook al gedoen het, die brigade en Dynamic Bags en wie ook al, nee, ons sê vir u baie dankie daarvoor. Dan die verversings na die na Kenan begrawe is, sal wees by die museumsaal, nee. So baie dankie vir dit. Goed. Baie dankie Vincent. Kom ons gaan nou geleentheid gee vir die brigade om hulle gedeelte te speel op dit. As die brigade klaar gespeel het, dan gaan hulle net so rustig die kerk verlaat. Ons gaan weer vanaf bo by die begrafplaas kry waar ons dan die vlagseremonie sal het en dan ook die oorhandiging van die pet.
Terwijl die juffrou vir ons gaan speel, was Keenan ook 'n ondersteuner van die All Blacks. Hy het nog nie, weet nog nie, die hekke moet oopgemaak word nie. So ons gaan terwijl die juffrou vir ons gaan speel, gaan ons geleende gee vir sy pa om so deel die All Black vlag gehou te oor die kus te plaas. Kom ons gaan nou geleende gee vir die kersies om doodgeblaas te word. Terwyl die juffrou weer van ons speel. Ons gaan nou ons slotlied sing, gesang 3 op die programpie. The time has come to say farewell forever. How sad we are to say goodbye to you. En dan die persone wat as ons tweede versie beginne sing, wil ek vra dat hulle na vore toe sal kom asseblief om uit die kerkie te dra. Jacqueline Kutsie, Alicia Adonis, Brittany Seister, Annelie Philander, Denise Davids, Jolijn Swanepoel, Maritza Green en Jamelda de Klerk. Ek vra dat as ons tweede versie begin sing, dat hulle na vore toe sal kom asseblief.
Na die uitspreek van die seun bly ons staan en speel vir die dodemas. Die Here sal die seer en doen. Die Here sal sy aangesig oor u verhef. Van nou af tot in ewigheid. En tot wanneer hy vir ons elkeen ook omhaal op sy tyd. Amen.